Goed, kom ons lees vinnig die gedig reaksie. Ou Gwari en jy sê daai ding, dat jy nou glo met hart en siel. Is jy ook nou een van hul kring en vijand van die hotnosriel? O, jy sal nou met Nevies in jou beste soet die dag deurbring. Dit kan ek nog verdra. Maar ai, waarom die Sunday go-to-meeting face, ou Gwari? Weet, jy praat mos nes die seerkie op die draad. Dis justice, love and charity. Jy sê my ek sal eendag brand. Maar waar is die love and charity? Die theorie werk alright. En wat kry jy, ou maat? Net huid en insults hier. Dan so wat jy nog ek moet glo. Nee, maatie, gee die kan. Hou jy jou Sunday go-to-meeting face. En ek my bottle gin. Reg, as een mens na die titel kyk, ons val sommer dadelijk in, is het reaksie. En een reaksie impliseer, daar was een aksie. So hierdie reaksie is nou een respons op iets wat gebeur het op Gwari se doen en late. Nou, dis een ekspreker en hy spreek vir ou Gwari aan en dis duidelik uit die gedig dat hierdie ekspreker trots is op sy kultuur. Sy kultuur goedere, soos onder andere die dans wat hulle doen, die hotnosriel en hy is lief vir sy bottle gin. En hy is baie ontevrede met ou Gwari wat nou bekeer geraak het en wat nou eintlik sy rug gedraai het op hulle manier van doen en wat dan nou ook half afkerend is oor hoe hulle altyd goed gedoen het. Nou ek wil begin stilstaan by reël 1, ou Gwari. Ek dink Gwari kan 'n eie naam wees of hierdie spreker is so kwaad vir sy opel, dat hy nou vir hom sê, jy is 'n Gwar. Want Gwar is 'n skelnaam, as jy nou vir iemand wil sê, hoorie so, jy het nou onbeskaaf, onverfynde persoon geraak. Maar hy is eintlik erg oor sy opel, of hy was erg oor hom, want hy gebruik die gemoedelike aanspreek ou, en dan Gwari die verkleinwoord. So hy was eintlik erg oor sy pel, maar hy is nou baie teleurgesteld in sy pel. So Gwari kan daar die persoon sy naam wees, maar soek sê of hy is kwaad vir hom, oor hy hom nou als in die steek gelaat het, en hy, maar nog steeds iets van die, ach, opel, ons het sulke lekker tye saam gehad, maar nou is ek eintlik vir jou kwaad, jy het nou opgetree soos 'n ou Gwar. So, ou Gwari en jy sê daai ding, soort van uitsteltegniek, is asof hy nie oor sy lippe kan kry, wat die ding is wat Gwari gedoen het nie. En hy sê dit eers 'n paar reëls later, of in die tweede reël, jy sê daai ding, wat is daai ding? Jy glo nou met hart en siel, so jy het jou nou bekeer. So ek sê, dit is te erg, hy kry dit nie oor sy lippe gesê in die eerste reël, wat Gwari dan nou loop doen het nie, dat hy hom nou met volle oorgawe bekeer het en nou gelowig geraak het. En daai ding, die alliterasie kan ook beklemtoon, hierdie ding het veroorsaak dat ons nie meer vriende is nie. Dit veroorsaak moeilikheid. En sien julle die verontwaardiging ook in hierdie retoriese vraag? Dus hy kan half nie verstaan wat met Gwari aangaan nie, dat hy nie meer deel is van ons nie, maar dat hy nou deel is van hulle kring. So ou Gwari en jy sê daai ding, dat jy nou glo met hart en siel, met volle oorgawe, is jy nou ook een van hul kring, dat jy ons versaak het, die vijand van die hotnosriel, die dans, die vrolijkheid, die sang, het jy dit nou alles afgesterf, dat jy nou een vijand daarvan raak, en nou half neersien op hoe ons gedoen het, in ons manier van doen. Het jy dan nou soort van
skaam geraak, want ek is nie skaam vir my kultuur en hoe ek lewe nie. So dis 'n retoriese vraag wat soort van wys, hy kan nie glo nie, hy is ontsteld oor wat sy vriend gedoen het, dat hy nou teen dans en vrolik wees is en begin sê, hierdie goed is sonde. En het hy dan nou ook so deftig geraak, dat hy nou sommer in die week in sy pak rondloop met sy skoene. Want as ons nou verder lees in reel 5, sien julle, en soort van hierdie tussenwerpsel, wat ook dui op sy ontsteltenis, hierdie emotionele reaksie op wat Gwari gedoen het. So die O noem ons mos nou soort van die tussenwerpsel en soort van die funksie daarvan is om sy ontsteltenis aan te dui. Nou in elk geval, O, jy sit nou met Nevis en jou beste soet, kies toch kinders, ek maak fout, jy sal nou met Nevis en jou beste soet die dag deurbring. So jy loop nou elke dag in 'n pak, jy is nou baie deftig, Nevis kan seker wees Nevis skoene of nuwe skoene, en dan nou jou soet klere is die pak klere waarin jy loop, jy is nou baie vernaam. So hy spot eintlik so 'n bietjie met sy vriend wat nou so deftig geraak het, en hy voel half kwaad vir sy vriend, dat hy eintlik vir hom verraai het. Maar hy sê, dit kan ek nog verduur, dit kan ek nog aanvaar, dat jy nou jou beste voet wil voorsit met jou skoene en jou tas. Maar ai, en is die tweede tussenwerpsel, wat weer dui op sy ontevredenheid, sy ontsteltenis. Maar ai, waarom daai Sunday go to meeting face, ou Gwari? Hoekom het jy nou hierdie skynheilige, vals, vroom gesig wat jy opsit, asof jy nou heel dag op pad is kerk toe? So hy klaam eintlik aan dat hy oneg is, dat hy skynheilig is, dat hy heigelagtig is. Hy tree anders op, hy is nie meer die ware pel wat hy was nie. En dit is vir hom baie erg, hierdie skynheiligheid. Verder sê, weet jy, jy praat mos nou nes daai seertjie op die draad, en dis ook wat hom ontevrede maak, hy sien neer op kultuurgoedere, uit hierdie vals gesig wat hy opsit, maar nou selfs het hy ook sy uitspraak, sy taalvariant gaan verander, hy praat nie meer Kaaps wat hulle met mekaar gepraat het nie, waarin hulle groot geraak het nie, maar hy praat nou standaard Afrikaans, soos daai meneertjie op die draad, wat dan nou die radio is, die draadloos. En jy praat, sir, meneer, maar dis daai meneertjie, en hierdie verkleinwoordjie dui eintlik op sy minagting. Vir Gwari, wat sy groep, sy taal, sy uitspraak, gaan verander het. En wat predik jy? Waarvan praat jy heeldag? Jy echo wat jy nou seker in die kerk hoor. Jy praat van justice, geregtigheid, liefde en liefdadigheid. En jy veroordeel my, in teenstelling met jy predik liefde, maar jy sê vir my, ek sal eendag brand. So waar is daai liefde en daai liefdadigheid daai omgee, want jy praat een ding, maar jy leef iets anders uit, jy is onverdraagsaam teenoor ons, jy self, veroordeel my, beledig my, jy praat liefde, maar in die praktyk sien ek niks daarvan nie, dit gaan oor een dag brand, ja, ons assosieer die helm ons nou maar met ewige vuur, met verdoemenis. So waar is daai love in charity? Die teorie werk alright, dit klink baie wonderlik dat 'n mens moet preek liefde, geregtigheid en hulp vir jou naaste. Maar wat kry 'n mens hier, ou maat, net huit en insults, wat jy dalk ook nog by daai mense gaan kry, ek kry huit en insults beledigings van jou. Dan soebat jy nog, dan probeer jy my bekeer dat ek moet glo. Maar as ek kyk na wat jy doen, hoe jy verander het, wat jy sê,
nee ou maat, nee my maatie, gee die kan met die drank in, hou jy maar jou skyne heiligheid, jou valse gezicht, jou voorgee, ek lewe eerder eerlijk en drink my jenever, ek verkies my drank bo skyne heiligheid. En wat ek dalk net ook kan sê, twee keer het ons gesien die Sunday go to meeting face, hou jy jou Sunday go to meeting face, 9:20, om te beklemtoon hoe ongelukkig hy is, met sy ou ekspel, sy gewese pel, sy skynheiligheid, en hy vra verder in hierdie gedig, wat so soort godsdienst is dit, as jylle sulke goed sê, maar jylle bewys nie die omgee die liefde teenoor mense nie, en kritiseer net. Verder is hy ontevrede, dat die mens sommer net besluit, as jy dan nou verander, om ook jou kultuurgoedere uit te gooi. So hier sit eintlik, alhoewel het so'n half na gemoedelike gedig klink, is hier eintlik 'n redelike stuk kritiek wat die mens moet raaklees op skynheiligheid. Godsdienst word bevraagteken, die mense geneigtheid om sy kultuurgoedere te verwaarloos en te dink, 'n ander mensin is beter, of 'n mens wat ander veroordeel, wat nie dink soos hy dink nie. Kinders, as ons nou so kyk na die bou van die gedig, dan sien julle ons vers reels se lengte wissel. Daar is nie 'n vaste rympatroon nie. Daar is ook nie 'n vaste metrum, ritme waar volgens jy lees nie. So ons kan hierdie gedig beskryf as 'n vrye vers. En ons doen ons nou in die taalkunde, ons nou klankverskynsels, so jylle kan een bykie ook kyk hoe die Afrikaans en die manier hoe dit uitgespreek moet word, pas in die mond van hierdie spreker wat Kaaps Afrikaans praat, wat trots is op sy manier van praat, sy taalvariant. En dan kan jylle bykie taalkundig ook in die klas kyk na voorbeelde van ontronding, na assimilatie, na klankweglating en klanktoevoeging. So vra bykie vir julle onderwyser, julle moet 'n bykie ook na die klankverskynsels kyk. Dankie.